Welkom. In die toerismebedryf verrig openbare betrekkinge baie funksies, van media en geleentheidskoördinering tot krisis- en gemeenskapsbetrokkenheid. Elke funksie help om vertroue te bou en 'n sterk openbare beeld te handhaaf. Mediaverhoudinge behels die bou van verhoudings met joernaliste om mediadekking te verseker. Byvoorbeeld, 'n wildlotge kan in 'n nasionale reistydskrif verskyn. Geleentheidskoördinering behels die aanbied van geleenthede om die handelsmerk te bevorder, soos die bekendstelling van 'n nuwe ekolotge wat deur die pers gedek word. Krisiskommunikasie behels die bestuur van negatiewe gebeure of persepsies, soos die aanspreek van veiligheidskwessies na 'n toeriste-insident. Gemeenskapsverhoudinge betrek plaaslike inwoners om positiewe verhoudings te skep. Betrek plaaslike handwerkers by oordgeskenkwinkels. Korporatiewe maatskaplike verantwoordelikheid, MVO, bevordering van etiese inisiatiewe. Strandhoorde wat marine bewaringsprogramme aanbied. Ten slotte hou per toerisme handelsmerke sigbaar, betroubaar en verbind met die publiek. Die sleutelfunksies daarvan ondersteun groei, reputasie en langtermyn sukses in 'n mededingende mark.